Ons gaan nou leer hoe om die eerste ringetjie te maak vir die meeste patrone. Ons het reeds geleer om die skuifknoop te maak. As u hom los soos ek dit nou doen, dan kan u dit gebruik vir een kettingsteek. Daar's 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dit hang af van u patroon hoeveel kettingsteke daar moet wees. Dan gaan ek die werk draai. Ek gaan hier sien u 'n lus. Ek gaan daar deurdruk, maar ek skuif die ander enetjie op. So daai is my skuifknoop. Hierdie is my eerste ketting. Ek druk hom daardeur. Aan hierdie kant, of aan die onderkant dan nou, is daar een lussie en aan die bokant is daar twee lussies. Ek gaan hom daar hak en dan deurtrek. Ek het net gevind dat deur al die jare, nou kan ek styf trek, sluit hierdie ringetjie perfek en mooi. Jy sal sien, daar is hy perfek gesluit. Dankie dat u my video gekyk het. Maak asseblief opmerkings, sodat ons kan verbeter en ander mense en u self ook meer kan leer.